parking in LA. So I'ma send an Uber to your place. It's my secret safe. Safe with just you and me. We can leave a trace. This is my favorite mistake. Oh, look in my eyes. Can you find love? Do you realize? Look in my eyes. Do you realize? Hello, Kumkis. Size M. Can you fake a size M? M. Oh, it's so fine. It's not too. It came turn at least. So I think it's fine. And him? I'm a size 8. It's latest, please. It's also fine. What is that size? Q. Just Q. Yeah. So I'm M and he's Q. Okay. I love you. Who buy ya? Very much. Who buy ya? Sure. Hallo julle en welkom terug by ons YouTube channel. Ek is Dean, Richard Dean Shaira Samuels, en vir die wat nuut is, wat nie vir ons ken nie, wat vir die eerste keer ons platform sien of gediscover het, hierdie is 'n couples YouTube channel van Dean en Gino. As julle meer wil weet oor ons, hoe ons ontmoet het en kyk maar al ons vorige video's om op te catch. En vir die wat nie nie te sien wat 'n oldie is, dankie julle vir julle se support en dit beteken baie, regtig. Soos julle kan sien, is Gino nou nie in hierdie video nie of vir 'n gedeelte hiervan. Vandag is 1 September. En anyways, happy Spring Day. Ek gaan julle nie nou hierdie video sien nie, maar ja. So die naweek was Gino op 'n kamp gewees en vandag is nou Sondag en ek was nou by die kerk gewees en toe ek nou van die kerk af kom het ek nou besluit, okay, Gino is hierdie, want ons is letterlik altyd saam, like as hy in Windhoek is ons saam. Toe ek nou besluit, okay, kom ek vat hierdie kans. Vandag is 1 September soos ek al reeds gesê het en hy verjaar die 3 September wat nou Dinsdag gaan wees. Toe besluit ek nou, okay, kom ek gebruik hierdie kans om aan nou klaar sy geskenk te gaan koop. En terwyl ek by die mall is, bel Gino vir my en sê hy is op pad Windhoek toe. So ek, gelukkig het ek al reeds geweet wat ek van plan is om vir hom te koop. En so ek het letterlik net kraaf toe gegaan en dit vir hom gaan gekry. En nog geluk waarin ek was is dat my ma was ook by kraaf en sy het toe vir my gebel. En hy gesê sy is dat ook toe dan ek goed shot. Ek koop goed die geskenk, dan gaan los ek het sommer in die kar en as hulle ons nog gaan afvat hulle dit samtig. So as hy kom, dan het ek klaar die geskenk gekoop.
En so ek wil net vir julle wys wat het ek gekry. Dis so moeilik om vir jou partner 'n geskenk te koop, want jy nou weet letterlik alles of alles wat ek kan dink waarvan hy hou, wat ek graag vir hom sou wou gekoop het, het hy alreeds. Sorry julle. So ek het besluit, okay, kom ek kyk wat kry ek en vir ons ook die budget en dan besluit ek mos nou. So ek het die eerste ding wat ek vir hom gekry het is hierdie parfum. Ek weet nie of julle dit sou kan sien nie. Maar dis hierdie parfum wat ek gekry het. So this is what I got him. Focus, hey. Okay. Wil dan nog nie focus, hey. Okay, yeah. So I got him this perfume. And then I got him a t-shirt. And then I got him this like red red t-shirt, like in my favorite color, and there's also a reason why I bought it. Okay, and then I got him this ek weet die anties wat nou hierdie video kyk skeld seker nou vir my, want die tannies wil ons nou nie hê ons moet vir die boyfriends skoene koopie, want apparently gaan hulle uit die verhouding uit hardloop. So ek wil nou net gou vir julle wys hoe dit lyk. Ek het eintlik seker gemaak dis die regte sizeie. Dit moet 'n 7 wees. Nou is 'n 7, okay. So ja. O ja, en dan het ek ook vir my koek laat maak, wat ek mos nou eers vir hom Dinsdag gaan gee. Like a cute bento cake that I'm just gonna surprise him with on the day. Want Gino werk in Windhoek, maar hy bly nie in die plekkie so. So that is that. En dan het ek Hallo, welkom terug by ons YouTube channel. Ek is Gino en Diaz. Tingle Asians, soos hulle gehoor het. So ja, ons is nou, ons het gou blomme gekom kry vir Phoebe. Dit is my oudste broer, Oboet, sy dogter. Sy het ons kom kuier uit Bloemfontein. So ons is genooi vir 'n ete, so ons nou op pad hy kant toe. Och, kan 'n man so oor hom self wees. Ja. Beaut. Such a beaut. Hoe sê jy? Such a beaut. Such a beaut. Sikkie? I'm the cutest. Ja, dis regtig vir ons 'n baie groot voorreg. Meen, 'n dag soos die het nog nooit gebeur nie. Phoebe het vandag gearriveer. Sy het vir ons kom kuier. En ons kon nie vir beter vra om so 'n geleentheid saam met familie. Want dit is regtig net familie wat vandag hier is te deel. Ek is dankbaar. Die rit was dalk aangenaam, baba. Maar ek het baie sukkel gehad, so is fyn. Ons sal later daaroor praat.
dankie. Seën. Ek kan seker die ander mense sou ook moeite gedoen het om daar te gewees het. Dat julle was daar, julle was in feite eerste daar. En mesiekind baie baie dankie vir die ontvangs en selfs hierdie net gereed te kry. Ek het dit nog afgewater en gesê, ag, is alright, but you insisted, you know. En seun, en sy vroukie, kom sien, en my mannetjie. Ek vraag. Rudy, Gino en Richard, ons is regtig baie dankbaar dat julle hierdie oomblik met ons deel. Ivy sal een rukkie hier kuier, ons weet nie hoe lang nie. Nog nie. Totdat sy klaar gekuier is. Maar, die kan toe maak. Van tyd tot tyd sal ons seker sikker tipe bijeenkomst hebben. Maar vooral baie speciaal dat julle nie moeite uitgesien het om hier te wees. Sien, wil jy miskien iets bijdra vanaf Laveld? Laveld, Laveld. Laveld, Laveld. Laveld, Laveld. Alles gesê. En ek persoonlik het vir Pipi verskrikkelijk baie verlang. En nie net dit nie, my sister, my broer, ek het julle baie verlang. Yes, sê wat. Dat mis julle ook nie. So, dankie dat Oud en OCS my hierdie die ding geroep het, want dit beteken regtig, my vrou sal kan sê, dat is die wat ek net vir julle soek. Dan les sy langs my, dat soek ek vir julle. So, regtig baie dankie dat julle die moeite gedoen het om te kom. For so long, so stuck in my own way, so I'ma enjoy this moment. It's the day that the Lord has made. Inside. Too afraid to open up, so I'd rather hide. Man, I'm just so grateful that I made it. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gina. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. Ons doen nie een keer gehad nie, so ons improvise nou net. So jy moet nou net vir ons blas. Ek moet ek nie blasie, ek moet ek nie blasie, moet ek nie wat blasie. Count. 1, 2, 3, 4. Hey! Say for Gina, happy birthday. Happy birthday. Thank you, Kado. Huh? Thank you, Sia. Sorry, man, I'm a bit dirty. I'm coming from practice. Wacht, laat Kado goed. Yay! How's it? Happy birthday, Luffy. Love you very, very much. Love you too. Yee-hee! I knew it. Yes, die skoene is zwaar, jong. Is dit skoene daar binnen, hè? Dankie, dankie. Mag nou oop, ek wil weet of het pas is aan wat ek wil weten. Ja, wacht eens maar. Ek snij maar vir die man sy kant. I did good then, hè? You ate. I ate it. Ook ek in bolle. Nee, my hand is vuil, denk jy. Kom van een rugbybol ingerak.
Gaat dit goed? Okay. Oh, wat heb je ook geluid maken? Yo, kijk hoe schoon ik het heb. Wat heb je geluid maken? Dat ik proef. Wacht, je nou moet eerst proef. Oké. Okay. Oké. This far, almost thought I had to call my mama in a cup car. Benny's everything for me, everything I need. I would be nothing if you didn't give me no reason to be. Ik denk dat je nooit zo pas van een begrafenis hebt gekomen. Wat is die plan nou? Hè? Huh? Hij praat eerst met die kinders. Praat je met die kinders? Ja. Ons het nog een begrafenis gekomen in hem. Skip eerst een beetje assen. Chino is genooi na een ram partijtje toe. En Wendoek, rampartijkie, want die Wendoek zie ik nog niet zelf voor zijn, is een bachelor party. So die bridal shower waar ik was, die bachelorette, nou die man, is nou sy bachelor's party. Is bachelor's, ja, is vandag. Ons is in Oekanje, ik het gister gekom, vir die begrafenis. So ons gaan nou vandag in van dok toe. Vir die ram. Chino, vir die ram. En Liefie nou, want toe gaan ek as jy rampartie toe gaan? Angela klink het rampartie as op het gevoort is. Dis een klein ding, dis een soort. Oké, as jy na die klein rampartiekie toe gaan. Jy gaan rust moes. Waar? Het jy is. Ek vond dat nie is toch nie? Jy moet. En jy sê nie ris, die ris is die dood. Hoorkie. Hoekom wil jy daar daar so van jou probleem maak? As ons nou van doek toe gaan en ek ga na huis toe, dan sal het nie vir my voel, ek was in naweek uit die plek uit. Maar jy moet verstaan nou. Wat? Ek het iets aan. Guys, my skoonma verkoop die lekkerste ys in Oekanje. Mag kan ek vir die mense sê waar is die ys? Vir die wat wil gaan support? Nee, nee. Ha? Nee. Dat sê ek ook vast, jylle sê ys. Jou ma verkoop ook ys. My ma verkoop ook ys. Jyno sy ma verkoop ook ys. Wat jy vir die mense vlog by die rampartie? Nee, ek is nie een foto sê. Ek sê weet dit ook die. Kies jy wat die? Foto sê nie. Kies jy wat die? Foto Jenny. Dankie. Wat is die dingse naam? Jy hoef moes jy in te wees nie, maar jy kan moes net van hoe jy... Het is die content creator. Oh. Ek wil goed by jylle wees nie. Jy nooit moes vir hom. Jylle het seker in die ander vlogs gesien. Toe praat ek moes oor een fool. Een babiekie. Jy noos een babiekie. Wat seker ook my babiekie is. Sien jy, nou is hulle stil. Van hulle weet, mama is bezig om te praat. Nou, en ek vertel vir julle. Nou, was hy moes nou net een voel. Nou, ek het moes nou die kind gedoop en gesê, dis blessings. Dis nie een kind die. Dis ons een kind moes. Nee, ons het nog die kinders sê, ons die kinders kom nog. Ons oefen laf. Nee, nie op een voelkie. Nou nee. Nou het ek moes nou die voel gedoop. Bly stil, mama is bezig om te praat. Blessings? Ay, ook man, is die blessings hier, ay. Nou, Gino, nie van die naam hier. Nou, toe die nou vir blessings, ander chommie gaan gekryk. Nee, ook is die blessings hier. Check man, hulle voer mekaar. Wacht eers, ek wil toch vir die mense klaar vertel. Nou het die nou vir blessings, ander maaikie gekryk. Nou wat ek daaraan dink, nou die dag was daar een preek in die kerk gewees, nee. Julle keem ons die vers... Dit gaan toch wat? Goodness and mercy shall follow me. Nou wil ek moes nou vir hulle noem goodness and mercy. Is beter as blessings. Halifie? Hey man, hou op man, jy speel.
Sê my tog wat dink julle? Maar voor julle vir my sê nê, of die naam en nice is, goodness and mercy. Nê? Do you know it? Ek dink 2, 3 jaar terug het hy ook 2 vols gehad. Rio en wie was dit laf? Liefie, Rio en wie was die ander, wat was die ander se naam? Zoe is het zo. Ja, Rio en Zoe. Maar toen het hy by 'n punt gekom wat hy net nie meer agter hulle kon kykie en toe jy hulle mos laat vlieg nê. Ja. Ja, so dit was baie mooi name. Nou wil jy nou vir blessings die naam gee Chet. Chet en wie is die nou? Hallo? Huh? Chet en wie? Siglinde. Kijk jij, maar ik sta in hoeveel top in die pos. Kan je zien? Oké. Okay. Maar kan jullie net voor mij zeggen, goodness and mercy? Like, thumbs up. Kom ik wees voor jullie hoe leuk goodness and mercy. Nee, dat is mensen zijn naam. Jullie moeten op haar raas terwijl mama met die mensen praat. Zo, so, hier was blessings, wat nou goodness zal wees. Is dit ook twee manne? Kom boy, ja, het is een man en een vrou. Dat is die vrou, nee. Ja, kom boy. Ja, goodness and mercy. Kom boy. Kom boy. Kom boy. Kom bij papa, je moet zeggen, kom bij papa. Nou, goodness and mercy ken nie hulle se man nie. Ek het die ene hulle moet nog van, ek het last vir hem blessings gesien, toe hy nog een babiekie was. Hello. Hello. Jy dan so ponankies. Ha, maar jy nou... Ha? Ek ken nie jou stem nie. Nou, dis hoekom ek hier is om gewoon te maak. Sien jy nou buite vir my? Sien jy? Moet nie kwaad wees van mama nie. Nou, hoekom gee ek jou kie vir my sien dag hier? Nee, het einde het ek moes gekoop. Hierdie het ek moes gemak. O, dit is moes hand. Hy is moes nou hand gewoon. Sien jy, is kwaad. Sien jy. Hy is hand gewoon. Sorry boy. Sorry boy. Gaan. Stay. Stay. Guys, one thing about me, nee, is that I'll read like TikTok comments and I'll definitely, if the comments is like 10 out of 10, wada. I'm gonna do that. I'm gonna try that product. I'm gonna read that book. I'm gonna watch that movie. I'm gonna listen to that song. That's just me. So this book I saw on TikTok and people were like, this is like Colleen's like best novel ever. And there's like a twist at the end. And me, I love twists. So here it says like it's a thriller that will keep you up all night. And I've been reading this like nonstop. Okay, not as much as I would want to, but yeah, it lees it. Yeah, so if you want this book, if you would like to read it, I got this from Uncle Spike's bookshop. So as ek hierdie net klaar lees. Ah, my kollega het dit my gaan gekry. Oh, toe mag hy mos op al dit. Is dit daar? Maar nie meer so baie nie. Ja, maar is daar. Is dieselfde plek. So as ek hierdie net klaar gelees het, dan gaan ek hom gaan intrade vir 'n ander boek. So if you have any recommendations like on books that I need to read, that you guys read, that you really liked, please just comment down in the comment section in sodat ek van ek wil klaar boek kry voordat ek hierdie net klaar maak, laat ek net die volgende boek gaan kry en hierdie net kan teruggee. So I would highly recommend this one. Very, very nice. Don't shoot me. You look nice. Thank you, Chummy. I look like a billboard. Ja, ek is naak. Kom ons gaan. Nou wat moet ek aantrek om jou shot? Ons is nou gou by Wesleyan om net iets te kom kry om te eet.
En ja, dan gaan ons terug ry okay, jou toe. En ja, dit is my al. So ek sit nou in die kar, ek wag vir Chino. Okay, hier kom hy. Sien wie hulle nou. Your fire is consuming. Fill this place and set it ablaze. I'll be a living sacrifice for you. You're the fire, you're the fire, the refiner. I wanna be consumed. I wanna be tried by fire. Yeah. Lord, take whatever you desire. Yeah. Lord, here's my life. I wanna be tried by fire. Yeah, yeah, yeah. Purified. Lord, take whatever you desire. Yeah. Lord, here's my life. It's gonna burn for me to say this. It's gonna burn for me to say this. Yeah, yeah, yeah. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Oh, gotta let it burn. Da-da-da-da-da-da. Look what you created. Everything surrounding me, you made it. Everything's so beautiful the way it flows together. I think I hear birds singing your praises. Amen. I swear you make me feel like I'm your favorite. Oh, it's the way the birds fly across the sunset sky. I feel like you did it for me. It's the way your love feels. It's the way that I hear all of creation singing with me. It's the way the fruit grows and knows when to let go. And it's time again for a new season. I feel like you did it for me, yeah. Listen to the water, listen how it flows. You really thought of everything. I wonder how much I miss getting caught up in things you never meant me to. All that this world could offer will never satisfy me like just being with your father. Oh, wow. It's the way the birds fly across the sunset sky. In die agtergrond speel. Hy voeltjies. Ja, jy moet in die agtergrond speel, dan moet ek aan die slap raak. Okay. Skree maar as jy hulp nodig kry. Met wat sal ek hulp nodig hê? Ek weet nie wat gebeur in die kamer in die ander huis. Okay. Dat ons mekaar kan ondersteun in die helptykant. Ja, lekker slap. Lekker slap, sê jou. Bye. Love you. Love you, babes. And thank you for the Bible session. It was really powerful and mind-blowing. And I hope we're gonna do it more often if you visit, because wow, it's amazing. Okay. Yeah. Are we out? We're out and about. Dreamland. Check to see you now. Dreamland. Reality check out. Huh? Reality chip out. Dreamland chip in. Okay. Shop. Bye. I feel like you did it for me.